gaan kyk na jou Bybel. Luister wat ek vandag vir jou sê, gaan kyk na jou Bybel. Gaan lees jou Bybel. Begin by die boek Handelinge. Kyk na die eerste bekeerdes in die Bybel. Wie was hulle? Hoe het hulle opgetree? Jood en nie Jood, gaan kyk. Hou op luister na jou dominee, jou pastoor, leraar, priester en profeet. Gaan kyk self, gaan lees self. Kyk na Handelinge, kyk byvoorbeeld na Handelinge 10 en Handelinge 11. Die evangelie is daar vir almal, almal wat gryp na Jesus Christus. Onder elke bevolkingsgroep is daar Christene, mense wat glo in Jesus Christus, mense wat die Heilige Gees van God ontvang het. Hoor die woord van die Here, luister baie mooi, hou jou konsentrasie. Romeine 8 vers 5. Sê die woord, 1933-53 vertaling, want die wat vleeslik is, bedink vleeslike dinge, maar die wat geestelik is, geestelike dinge. So ek wil vir jou vraag, as jy geestelik, as jy die Heilige Gees ontvang, dan moet jy mos nou geestelik na die wereld kyk en nie vleeslik nie. Maar hoor wat die Here op my hart lê om met jou te deel. Paulus is die grootste voorbeeld vir my van Romeine 8 vers 5. Hy was 'n Jood. Luister baie mooi, hy was 'n Jood. Hy het die Christendom, hy het die Christene vervolg. Alright, hy het hulle gehaat toe hy nog 'n wêreldse mens was, toe hy nog vleeslik opgetree het. Okay, luister baie mooi. Toe kom hierdie man tot bekering. Toe kom Paulus tot bekering. Alright, hy word oornag 'n Christen. Een van die grootste apostels in die Bybel, is dit die waarheid nie? Hy het oornag op pad Damaskus toe die Here hom aangeraak, wat God homself aangeraak het, en God het hom oornag begin verander, om een van die grootste apostels in die Bybel, hy het 'n Christen geword, en hoe kan ek sê, hy het deel van die een liggaam van Christus geword, volgens die woord, 1 Korintiërs 12, vers 12 tot 31, daai een liggaam van Christus, die bruid van Jesus, ek noem die geestelike volk van God, geestelike lichaam in die geestesreal en waar allemaal welkom is, luister baie mooi, of jy wit, bruin of swart is, of jy Afrikaans, Engels, Lesotho, Zulu praat, of jy man, vrou of 'n kind is, waar jy ook al bly in die hele wêreld, as jy in Jesus Christus glo dat hy die Seun van God is, die Messias, die Christus, die Seun van God, die Immanuel God bou, dan word jy deel, as jy die Heilige Gees ontvang, dan word jy deel van die een lichaam van Christus, 'n geestelike lichaam in die geestesreal en dan begin en jy, as jy in jouself sterf, soos die karakter eienskap, as jy jouself nie kan verloor, kan jy Jesus Christus nie volg. So die dag wanneer jy Jesus Christus aanneem, bekeer en opreg is in jou gees en jou hart, God aanbid met mond en hart, moet jy besef en weet, jy sterf ten volle in jouself, jou drome, jou verwagtings, jou planne, jou pad voor en toe, is by die agterdeur uit, en gaan oor God en God se perfekte wil vir jou lewe. Ja, die Here kan jou in 'n bediening gebruik soos hy my gebruik, soos hy om Angus Baggin gebruik, of die Here kan jou seën in jou besigheid, omdat jy vir baie mense werk gee, en God kan jou laat groei, en deur dit bou jy, en hoe vul jy die Here, bring jy saad na die huis van die Here toe, en voorsien jy in die werk van die Here. Verstaan jy daar, dit hang al waar die Here jou oproep, maar baie belangrik, 'n geestelike liggaam in die geestesreal. God gebruik vir Paulus om vir hom 'n volk onder die heidene nasies by mekaar te maak. Raai nou, luister baie mooi. Romeine 8:5, as jy vleeslik is, bedink vleeslike, die wat vleeslik is, bedink vleeslike dinge, en die wat geestelik is, geestelike dinge. En kyk hoe Paulus se lewe, binne sekondes het Paulus se lewe verander in die boek Handelinge tot voordeel van God se koninkryk. Hy was 'n Jood. Hy was deel van hierdie wêreld. Hy was 'n vleeslike mens gewees. En hy het die Christene vervolg, hy het hulle gehaat en alle wat daarmee gepaard gaan. En toe hy tot bekering kom, toe daai man 'n drastiese verandering in sy lewe ervaar en beleef, in homself gesterf, God het ook gevul met die Heilige Gees, en toe is hy deel van die een liggaam van Christus, en toe gebruik God juist vir hom, om vir hom 'n volk, Christene, onder die heidenvolke by mekaar te kan maak. Is dit nie wonderlik nie? Nou as ons kyk na Suid-Afrika, dit is baie mooi, as ons kyk, kom ek gee 'n voorbeeld, kom ons kyk na Suid-Afrika, ek sal vir julle 'n voorbeeld gee, kom ons kyk na die boerevolk, die wit mense, en vleeslike mense is julle boerevolk mense, ons is boerevolk, ek kom ook uit die boerevolk uit, ek is hier, ek is in Suid-Afrika gebore, so ek nou net my voorgeslagte kom van Frankryk en van Nederland, vertaal my punt baie mooi, ek is ook
as 'n boer. Ek bedoel, ek was self deel van regse vergaderings. Ek was self hoe kan ek sê patrioties gewees, 'n vleeslike mens wat fight vir my eie, wat opstaan vir my eie, wat glo my eie Afrikaans. Ek het 'n wit vel, maar in vlees. Ek was 'n vertaai die wat vleeslik is bedink vleeslike dinge, die wat geestelik is geestelike dinge. Weet jy wat? Ek was deel van die boerevolk soos baie van julle ook is, 'n vleeslike mense. Verstaan jy? Is jy deel van 'n vleeslike wêreldse identiteit? Jy's deel van 'n volk, die boerevolk. Ek kom ook uit die boerevolk uit. Maar die dag toe ek tot volle inkeer kom met 'n opregte hart, met mond en hart tot bekering kom, die Heilige Gees van God ontvang, het Koert Jordaan gesterf. Hy's een kant. Hy's my grootste vyand. Daar's net een groter vyand as Satan hier buite en dit is jy jouself. So Koert Jordaan is my grootste vyand hier buite. Maak nie saak wat 'n kleur sy vel is, wat 'n taal ek praat nie. Ek het in myself gesterf ten volle. Jy moet minder word, God moet meer word deur jou. En toe ek sterf, die Heilige Gees van God ontvang. Sy stem oor my geestelike gawes ontvang. Toe word ek deel van die een liggaam van Christus. Alraai, toe word ek deel van daai een liggaam van Christus. Die hand kan nie die voet verwerp en die oor ook nie die neus nie. So om 'n Christen te wees is nie 'n one man show nie. Ons moet mekaar bedien met ons verskillende geestelike gawes volgens 1 Korintiërs 12 vers 1 tot 11. Maar dit is baie belangrik. Ek gee 'n voorbeeld. As ons kyk na Suid-Afrika, gee ek vir julle 'n voorbeeld. As jy 'n vleeslike mens is, dan is dit nou soos die boerevolk. Ja, ek behoort aan die boerevolk. Ons weet hoe maak die mense obsessie van dit. Maar weet jy wat, as jy 'n geestelike mens is, as jy deel van die een liggaam van Christus en bou ons in mekaar se lewe en jy het in jouself gesterf. So om deel van die boerevolk te word is niks anders as 'n vleeslike identiteit nie. Net soos byvoorbeeld te Kosa of iemand wat 'n Zulu is, as hy om homself sterf, sy hart vir die Here gee, sterf hy homself, hy ontvang die Heilige Gees en hy word deel van die een liggaam van Christus. Dis hoekom daar geen kleurkwotas in die hemel is nie. En omdat God in volle beheer is oor wie waar en hoe 'n persoon die Heilige Gees ontvang. Ek hoop en ek verstaan dat hierdie ek vertrou my hart dat hierdie woord hart en duidelik na julle toe kom, dat julle verstaan wat die Here op my hart probeer lê. Dit is vir God belangrik as jy in jouself gesterf het. Dan gaan dit nie meer oor jou eie ek, jou belange, jou drome, waar jy wil bly, wat jy wil doen, want jy moet as jy 100% in jouself gesterf het, met God kan praat in jou gees en jou hart, gaan dit oor om die wil van God te doen, om getrou en gehoorsaam te wees aan die opdragte wat jy in jou gees en jou hart ontvang, waar God jou gebruik. Dis hoekom die woord sê in 2 Korintiërs 6 vers 7, ons wapens vir aanval en verdediging is om die wil van God te doen, die wil van God, nie die wil van jou eie ekkie nie, me, myself en I, nie die wil van ander mense nie, nie die wil van Satan nie, maar om die wil van God te doen. Dis verskriklik belangrik. Die Bybel sê dat as jy lou is, sal God jou uit sy mond uitspoeg. Weet jy wat, hierdie is absolute waarskuwing wat ons nie net oor ons rug kan gooi en maak of dit nie bestaan nie. Alraai, baie mense, baie geestelike leiers, dominees en pastore verkies om nie hieroor te praat nie. Of wat die woord sê, Janie, die dag wanneer Jesus Christus kom sal daar 'n geween en 'n geknar van tande wees. Dit wil mense nie hoor nie. Hulle wil net al hierdie lekker dinge wil hoor. En as jy koud is, gaan weet jy natuurlik op watter stoel jy sit. As jy Jesus Christus verwerp, deel is van ateëste en ander gelowe hier buite kan, dan weet jy op watter stoel jy sit. Maar baie belang mense wat lou is, sê wel hierdie kant wil jy hemel toe gaan, jy sê jy's 'n Christenkind van God en glo in Jesus Christus, maar hierdie kant wil jy die wêreld geniet, jy praat wêreld, jy dink wêreld, jy tree wêrelds op en dit maak van jou 'n absolute dwaas. Dit maak dat jy deel van die proses is om deur God uitgespoeg te word. Jy's 'n lou tipe Christen persoon, jy's 'n lou mens. Nou baie belangrik, Jesus Christus is jou rolmodel. Luister baie mooi. Kyk na sy lewe. Alraight. Kyk na sy volgelinge se lewe. Daar was geen opstande en rebellie georkestreer nie deur een van hulle nie. Daar was geen disrespek teenoor die gesag of die regering wat oor hom of sy volgelinge gestel is nie. Luister baie mooi wat ek vandag vir julle sê. Dis alles deel van karakter, alles deel van die gees van God in en om hulle, in Jesus Christus, sy volgelinge. Daar was geen disrespek teen die gesag of die regering wat oor hom of sy volgelinge gestel is nie. Hulle het gevlug, ja, beweeg, rondgereis van die een dorp na die ander. Hulle is vervolg en doodgemaak.
Maar nêrens in die Bybel het hulle wapens gekoop vir selfverdediging of om oorlog mee te gaan maak. Jy luister baie mooi wat ek vandag vir julle sê. Gaan kyk dit in die Bybel. Dit wat uit my mond uitkom, moet ek kan staaf en bevestig met die woord van God. Gaan lees Handelinge 2, 3, 4 en 5. Gaan kyk na die eerste bekeerders. Gaan kyk hoe hulle opgetree. Hulle het ook niks op aarde vir afgod nie. Pas op, ek waarsku, ek vermaan julle vandag, moenie buite gesag of autoriteit, moenie buite julle gesag en autoriteit uitbeweeg nie, dit kan julle totaal en al tot 'n val bring. Hoor wat ek vandag vir julle sê, luister baie mooi, luister na God, nie na mense nie, luister na God, nie na mense nie, die Bybel is julle fondament, riglyn en kompas, om die ewige lewe saam met God te verkry of te behaal en te kry van die Here af. Baie sogenaamde leiers, ikone en self aangestelde volksgenote speel op mense se emosie of emosies, dat ek leer te so sê, pas op, wees opreg soos duiwe en versigtig soos slange. Wees waaksaam teen die bose aanvalle van Satan en sy koninkryk. Jy moet waaksaam wees, jy moet hierdie goed kan sien as jy jouself 'n Christen noem. Emosie, soos ek nou gesê het, is 'n vieslike ding. Dit maak jou dwaas en vulnerable. Dis absoluut waar, as jy seer het, as jou pa of jou kind of jou ma of enige geliefde vermoor of doodgemaak word, dit maak jou vulnerable. Vertel, dit maak jou ook dwaas ook, want jy kan op die ingewe van die moment met die emotionele gevoel, kan jy dwaase dinge sê en doen, as jy seerkry, dis hoe mense is, hoe harder jy op hulle sterte trap, hulle is hoe slange, hoe harder jy op hulle sterte trap, hoe meer verdedig hulle self, verstaan jy, hoe meer hulle seerkry, hoe meer verdedig hulle self, dis ook vir jou sê, emosie is 'n vieslike ding, en dit maak van jou 'n dwaas, en dit maak jou ook vulnerable, en sekere mense hier buite sal dit uitbuit, jy moet oop wees daarvoor, jy moet dit kan sien. Kyk wat rondom jou aangaan, ek vra jou mooi vandag, kyk wat rondom jou aangaan, kyk wat doen ons mense aan mekaar, ons mense, jy weet wat, we praat ons van ons mense, my mense en jou mense, maar kyk wat doen ons mense aan mekaar, ons slaan mekaar dood met ons vuiste, ons slaap by ons sogenaamde broers en susters en mans en vrouens, ons bedrieg mekaar, ons steel van mekaar, soos byvoorbeeld deur middel van ponzi skemas, soos ons dit ervare gesien het, hierso op sosiale media, nee, dit wat rondom ons aangaan hier buite, ons vervloek mekaar, ons sê mekaar sleg, kyk hoe praat ons met mekaar op sosiale netwerke en media, vertel jy op Twitter of op Facebook of op YouTube, wat is daar nog, WhatsApp, Telegram, dit is skokkend om te sien hoe praat mense met mekaar in die absolute disrespect, allemaal wil die laaste hou in kry, allemaal wil altyd die laaste woord sê, dit is skokkend, ons lewe op God, en sy woord nie bestaan nie, so kan ek aangaan vir ure, ons is lankal, nie meer die boerevolk van bloedrivier, nie lankal, nie baie van ons het van die Osawa afgeval, jy kry goeie wit mense, dan kry jy slegte wit mense, jy kry goeie bruin mense, dan kry jy slegte bruin mense, jy kry goeie swart mense, en dan kry jy ook slegte swart mense, hoekom? Want nie almal wat dieselfde vel kleur as jy het, of dieselfde taal as jy praat, is jou broer in die, of suster in die Here Jesus Christus nie, moet ek het weer sê, ek moet net by plek kry hier so, nie almal wat dieselfde vel kleur as jy het, of dieselfde taal praat as jy, is jou broer in die Here Jesus Christus nie, hoekom nie? Want die Satan kan deur enige kleur en geur manifesteer, dit is absoluut die waarheid, alright, so nie almal wat dieselfde taal as jy praat, of dieselfde velkleur as jy, is jou broer of jou suster in die Here Jesus Christus, want Satan kan deur enige persoon manifesteer, onthou jou lichaam, my lichaam, ander mense se lichame, wit, pien, pers of swart, bestaan uit 'n siel, gees en 'n vlees, dit is hoekom Satan in gees deur enige persoon kan manifesteer, en 'n boom word natuurlijk aan sy vrugte geken, baie, baie belangrik, maak nie saak wie en wat hy is nie, hy kom soos 'n dief in die nag, dit wat Satan doen, hy kom soos 'n dief in die nag,
soos 'n engel van die lig, soos 'n brilleeu op soek na iemand om te verslind en te verskeer. Dis sy karaktereienskappe, dis wie wat hy is. Hy's 'n leenaar, hy's 'n dief en hy's 'n moordenaar. En hy kan deur enige persoon manifesteer. Moenie laat velkleur en taal jou kom flou sê. Gee nie om of jy wit brein of swart, pink, pers of geel is nie. Satan kan deur enige persoon manifesteer, okay? En jy moet reg kan onderskei, bid natuurlik met wysheid en deur God se oë na alles kyk, na hierdie wêreld kyk. As jy die Heilige Gees luister hierso, baie belangrik. As jy die Heilige Gees van God ontvang het, moet jy kan vrugte dra van God se koninkryk. Hoor jy wat ek vandag vir jou sê? Jesus Christus is jou rolmodel. So ek moet na jou vrugte kan kyk, die mens wat jy is. Maak nie saak wat jou kleur is. Ek wil hoor hoe jy praat, hoe jy optree, hoe jy ander mense behandel. Sien ek Jesus Christus in jou? Sien ek Satan in jou? Sien ek sommer al twee in jou? Want baie mense is in die wêreld, hulle geniet die wêreld, hulle geniet hierdie wêreld. Vertel jy, hulle geniet dit. En aan die ander kant wil hulle gou hemel toe gaan, 'n bietjie hemel toe. Hulle wil niks doen om hemel toe te gaan nie. Vertel jy, dis hoe jy moet baie waaksame wak en jy moet sien hoe mense optree. Hulle geniet al die lekkerte van die lewe, die karre, huise, rondhoerery, dobbel geld. Hulle geniet alles wat van die lewe, maar hulle wil hemel toe ook gaan. Pas op vir daai tipe mense. Jy kan nie van Jesus Christus praat. Luister wat ek vir julle sê, spit jou ore. Jy kan nie van Jesus Christus praat. Jou self 'n volgeling van Jesus Christus noem as jy nie geestelik kan kyk na die situasie rondom jou nie. Ek wil dit weer sê, jy kan nie van Jesus Christus praat, jouself 'n volgeling van Jesus Christus noem as jy nie geestelik kan kyk na die situasie rondom jou nie. Dan is jy geestelik dood volgens Jakobus 2 vers 26. Alright, 'n liggaam wat nie asemhaal nie is dood. So is jou geloof wat nie tot dade oorkom nie ook dood. Alright, as jou geloof jou niks kos nie, dan beteken dit ook niks nie. Dit is baie duidelik. Kom ek gee net die regte uitklaring van Jakobus 2 vers 14 tot 26. Geloof gaan gepaard met dade en dade gaan gepaard met geloof. Julle het al dit gehoor, nê? Daardie dade wat verwys na is nie dade, is nie opstand of rebellie nie. Kom ons verstaan mekaar baie mooi. Geloof gaan gepaard met dade en dade gaan gepaard met geloof. Alraai. Daai dade waarvan die woord praat in Jakobus 2 vers 14 tot 26 is nie dade van opstand of rebellie nie. Alraai. Dit is ook nie dade dit is ook nie dade van moord of bloedvergieting of verzet nie, alright, so daardie dade, daai woord, geloof gaan gepaard met dade en dade gaan gepaard met geloof, het absoluut dik met opstand of rebellie uit te waai nie, daardie dade is nie moord of verzet nie, baie belangrik, daardie dade, wat die Bybel daarvan praat, is vrugte van die Heilige Gees. Jy moet kan vrugte dra van 'n persoon wat Jesus Christus binne sy hart het. Jy moet kan praat, skryf, hoor en optree soos Jesus Christus dit sou gedoen het. Dit kan jy lees 1 Johannes 2 vers 4 tot 6. Vertel jy, as jy sê Jesus Christus lewe binne jou, moet jy sy voetspore kan volg. Hy is jou rolmodel, moet jy kan lewe soos Jesus Christus gelewe het. Baie belangrik. Gehoorsaamheid is belangriker as offer, dis absolute waarheid. Wie my eer, sal ek eer, en wie my minnag, sal ek minnag. Maak jou keuse. Jy sal nooit weet wat die waarheid is as jy nie self met God kan praat nie. Jy sien hoe fyn sny die duiwel soms daai woorde, nê, wat hulle dink, Janie, jy geloof gaan gepaard met daar en daar gaan gepaard met geloof. So jy moet nou buite jou gesag autoriteit optree, so bietjie vleeslik wees, so bietjie mens wees, jou eie God wees en jou eie kop begin volg. Vertaal jy die woord sê, jy mag die Here jou God nie op die proef stel nie. Ek het ook 'n sterk geloof. Ek het al wonderwerke gesien hoe God demone uit mense uitdryf, gesien hoe God siekes genees soos kankers. Ek het van die grootste wonderwerke ervaar, beleef hier buite. Maar as ek vandag vir jou sê, bring jou stoel, kom sit hier langs my hier by die swembad, dan wys ek gou vir jou hoe sterk is my geloof en ek sê vir jou, watch my nou. En ek gaan bo oor daai water. Ek gaan nou probeer bo oor die water loop. Dink jy ek gaan oor daai water loop, ja of nee? Ek gaan nie, weet jy hoekom? Omdat dit koerts se wil is en nie God se wil is nie. Vertel as God sê loop bo oor daai water, sal ek geloof in my dade sit en ek sal oor daai water loop. Maar die opdrag moet van God kom. Vertel jy hoe fyn is dit? Jy onthou jy het jouself verloon, onthou jy? Hoe minder jy in jouself is, waar kry jy jou opdragte? God kry nie sy opdragte van jou af nie. Jy kry jou opdragte van God af. Nie God sy opdragte van jou af nie.
Jy het dan in jouself gesterf. Jy is 'n vesting, 'n lopende instrument vir God se werk en jy moet jou opdragte van die Here afkry. Dis hoekom die woord sê my skape sal die herder se stem kan hoor. En dis hoekom nê, as jy hierdie goed, as jy met misleiding kom of 'n halwe waarheid, dan sit jy baie mense ore aan. En jy is vir hulle struikelblok en jy is deel van die probleem. Môre verloor mense hulle lewens of bloed vloei, dan pleit jy onskuldig. Jy het niks verkeerd gedoen nie, omdat jy in die naam van die Here praat en optree en sy Bybel swaai en draai soos dit jou pas om op die einde van die dag skade te berokken. Dis wat outomaties gebeur. En dis ook soos jy verantwoordelikheid moet vat vir hoe jy die evangelie versprei en verkondig, so moet ek ook verantwoordelikheid vat. En ek sê vandag vir jou, as jy na hierdie boodskap luister, weet, God se seën en sy vrug is daaroor. Hy het vir my die opdrag gegee om dit te plaas. Ek vat volle verantwoordelikheid vir die produk wat ek op die tafel sit. Definitief. Maak jou keuse, jy sal nooit weet wat die waarheid is as jy nie self met God kan praat nie. Absoluut die waarheid. Kyk deur God se oë na hierdie wêreld. Baie belangrik, twee geestelike koninkryke as jy deur God se oë kyk. God en Jesus se koninkryk, ons koninkryk en Satan en die anti-kristus se koninkryk met al sy bose magte en almal wat tans in die gevangenskap is van Satan en sy bose koninkryk. Daai twee geeste, dis hoe dit lyk in gees, lig en duisternis, soos ek nou die dag ook die woord versprei en verkondig het. Ons moet gaan siele red. Luister mooi, dis ons werk. Dis waarvoor ons hier is. As jy opreg tot bekeering kom, het is daar 'n job om te doen hier buite. Dan iemand moet die werk doen. Ons kan nie net jol kuier en party hou en verstaan my punt baie mooi. Ons moet gaan siele red. Dit is ons opdrag. Dis waarvoor God ons opkom roep. Ons moet gaan siele red. Ons moet die woord versprei en verkondig en 'n verskil maak. Dis hoekom ons op hierdie aarde is. Nie dorpe en stede stig vir selfbeskikking nie. Alraight, dis hierdie voorbeeld wat Jesus Christus vir ons kom leer. Jesus het nie aan die kant toe getrek en muur om hom gebou en weggekruip vir die goddeloses nie. Nee, nie ons God, nie Jesus Christus nie. Hy het uitgegaan. Hy het die wêreld, hy het die vyand in die oë gaan kyk en hy het die woord versprei en verkondig. Vertel hy het niks met hierdie wêreld te doen gehad. Die jakkels het gehad te voos en die seef van die mense het eers 'n plek gehad om sy kop neer te lê nie. Jesus het nie gewaar, hy het nie gelewe vir hierdie wêreld. Hy het gekom nie vir die wat gesond is nie, maar vir die wat siek is om te red wat siek is, om te red wat verlore is. Dis waarvoor Jesus Christus gekom het. Alraight, so ons moet gaan siele red. Die woord versprei en verkondig, 'n verskil maak. Nie dorpe en stede stig vir selfbeskikking nie. Verstaan jy? Dit is alles deel van die eie ek. Me, myself and I. Die bou van jou eie koninkryk in die wêreld. Dit wat dit is. Want jy hoor, daai opdragte kom nie van God af nie. God is in beheer en jy kan hom of so piep klein maak of jy kan hom massief en groot maak. Ek sê vandag vir jou, daai opdragte kom nie van God af nie. Ek kan verstaan, soms wil jy vlug van goddeloosheid af. Ek weet, ek werk elke dag daarmee. Maar in julle geval wil julle vlug van swart mense af. Want julle kyk alles feeslik. Julle vyand is swart mense. Julle vyand is die ANC. Julle is alles so in die wêreld ingetrek. En julle verstaan nie. Bring vir my enige persoon wat volgens jou nie die koninkryk van God werk. Hy kan wit, pink, pers of swart is. As God vir my opdrag gee, sal ek bevrydig op daai persoon. Bevrydig op daai persoon doen. God sal hom verlos en vrymaak deur die krag van die Heilige Gees, deur die bloed van die Lam, deur ons geloof in Jesus Christus. Sal God hom verlos en vrymaak van die ketting van sonde waarin hy vasgevang is. Volgens Jesaja 42 vers 7, Lukas 4, 18, 19 en Jesaja 61 vers 1 en 2. As God daai kettinge laat afbreek het oor sy lewe, God vul hom met die Heilige Gees, sal jy daai persoon nie ken nie. Dit is wat jy mis. Omdat jy alles vleeslik kyk en nie geestelik nie, omdat jy sê jy glo in God die Vader, God van Abraham, Isak en Jakob. Sondag sit jy daar en glo in die Heilige Gees. Kyk die Heilige Gees sien, nee Koert. Nee, ek kan hom nie sien nie. Nou net so kom Satan sy bose magte ook na jou toe. Maar ons is absoluut geestelik blind en doof. En ons beklei die verkeerde vyand. God het alles geskape. Elke mens. Wit, bruin, swart, pink, pers. Ons God het dit geskape. Jou ware vyand is in gees en nie in vlees nie. Vertel jy ook, so, dit alles is die eie ek, die bou van jou eie koninkryk in die wêreld, dis absoluut die waarheid. Almal maak mos hulle besittings by mekaar, wat jy het, hoeveel geld jy het, waarmee jy ry, jy weet, baie mense so in die wêreld, in die vlees, alles gaan oor vereistes, kwalifikasies, en
en wie jy is. Verstaan jy, baie mense so in die wêreld, ongelukkig, dis hartseer, maar ja, die probleem lê natuurlik binne ons kerke, maar kom ons gaan aan. Dit wat jy voor jou sien is net tydelik. Dit is nie vir ewig nie. Vir ons om te lewe is Christus, om te sterf is vir ons se wins. Jy is net 'n vreemdeling. As jy tot volle inkeer in jou saaf gesterf het, 100% 'n warm Christen kind van God is, is jy net 'n vreemdeling, net 'n kuiergas in hierdie siek, bose, perverse wêreld hier rondom ons, hier buite. Jou oë moet op die onsigbare dinge gerig wees, nie die vleeslike dinge nie. Vertel jy, daar openbaar jy jouself klaar. Ek kan klaar sien, maar hierdie ou praat vleeslik, hierdie ou kyk vleeslik, hy kyk nie geestelik nie. Alraai, want jou oë moet gefokus wees op Jesus en op sy koninkryk, Kolossense 3 vers 2 tot 4. Die Satan sit julle almal ore aan, julle is misbruik, mislei en absoluut vir 'n raad gevat, met alle respek gesê. Ek sê dit met baie liefde en respek. Ek is hier om geen mens te verneder en sleg te sê nie. Ek is hier om te praat wat die Here op my hart lê. Natuurlik kom dit met baie emosie. Weet jy hoekom? Omdat ek lief is vir jou, omdat ek omgee vir jou, omdat jou siel vir ons God belangrik is. En soms moet jy begin ophou vingerwys na ander mense toe en kyk na die ander vuur wat na jou kant toe. Begin eers by jouself, doen selfondersoek. Party mense wil die hele wêreld hier buite red terwyl sy eie huis, sy eie lewe uitmekaar uitval. Is hier die pad wat Jesus Christus wil hê julle moet volg nie. Wie is jou broers? Wie is jou susters in die Here Jesus Christus? Daar staan geskrywe, spit jou ore, hoor die woord van die Here. Matteus 12, 46 tot 50. Terwyl Jesus nog besig was om met die mense te praat, het sy moeder en broer buite gestaan. Sien dit in jou geestesoog. En hulle wou met hom praat. Iemand sê toe vir hom, dis vir Jesus, u moeder en u broer staan daar buite en wil met u praat. Maar hy sê vir die man wat dit vir hom gesê het, wie is my moeder en wie is my broers? Toe wys hy met sy hand na sy disippels en sê, daar is my moeder en my broers. Elke wat die wil doen van my Vader wat in die hemel is, die is my broer en my suster en my moeder. En dis hoekom nê, ek kyk na 'n persoon of jy 'n man of 'n vrou, wat jy ook al is, of jy wit brein of swart, ek kyk of jy die wil van God doen, of jy die Bybel gehoorsaam, hoe jy praat, hoe jy ander mense behandel. Maar die belangrikste of jy die woord van God gehoorsaam, of jy daar volgens lewe, dit respekteer en liefde vir God en 'n rolmodel is vir mense hier buite, want jy is 'n direkte verteenwoordiger van God se koninkryk. Jy gaan definitief die mense red as jy deel van die probleem is hier buite nie, definitief nie. Almal wat die wil van God doen, dis baie belangrik, daai woorde, almal wat die wil van God doen, nie die wil van Koert Jordaan nie, nie die wil van jouself of van ander mense of van Satan nie, maar die wil van God, baie belangrik, dis hoekom die Bybel jou fondament, riglyn, kompas, dat hy sê vir jou, wat mag jy en wat mag jy nie doen nie, en as jy dit nie weet nie, moet jy jou Bybel begin lees, dat jy brood eet, vertel jy, sal nie net van brood alleen lewe, maar van elke woord wat uit die mond van God kom, is ook hoe die Bybel daar is, is nie net 'n vervelige boekie, daar is geestelike krag wat deur daai boek werk, en jou oë is natuurlik die venster van jou siel, alright, as jou oog donker is, hoe donker moet jou liggaam nie wees nie, die Bybel is baie, baie diep. Efesiërs 3 vers 5 tot 6, almal van die boerevolk, luister wat die Here vir julle sê, Efesiërs 3 vers 5 en 6, nog nooit tevore in die geskiedenis is die geheimenis aan die mensdom bekend gemaak soos God het nou deur die Gees, die Heilige Gees aan sy heilige apostels en profete geopenbaar het nie. Hy het dit aan my ook geopenbaar die dag toe tot bekering kom. En dit is die geheimenis, luister baie mooi. Deur die verkondiging van die evangelie en hulle verbondenheid met Christus Jesus word ook mense wat nie Jode is nie. Alraight, wat nie wit is nie, wat nie boerevolk, wat nie Jood is nie, wat nie Jode is nie, saam met ons deel van die volk van God en lede van die liggaam. Dis die een liggaam van Christus, 1 Korintiërs 12 vers 12 tot 31 van Christus en kry hulle ook saam met ons deel aan wat God beloof het. Dis hoekom daar nie rassekwotas in die hemel is nie, wat alles gaan oor gees. God is gees, ons moet God in gees en in waarheid aanbid en dien. Maar of hy nou pink, pers, swart, bruin, wat 'n kleur hy ook al is, as hy die Heilige Gees ontvang het, is hy my broer in die Here Jesus Christus, want dit gaan alles oor gees.
Dit gaan oor gees, dit gaan nie oor vlees nie. Alright, en dit waar die groot probleem. Partykeer is jou boerevolk is jou afgod omdat jy alles vleeslik kyk omdat jy geestelik blind en doof is. Jy is vasgevang in 'n absolute sekte en okkulte. En jy veraf God eintlik die mens, jou eie ek, die persoon vir jou jouself. Verstaan jy? Jou eie mens, jou eie jy word jou eie god later. Alright. Ek kan vandag vir jou sê, jy moet baie mooi luister wat ek vandag vir jou sê.